Goedemorgen, broeders en zusters. Hartelijk welkom bij jullie eredienst vanmorgen. Kom ons zing nou staande als intreelied voor die eredienst. Psalm 147. Ons zing verse 1 en 2 hartelijk saam. Ek spreek die woord uit in die mooie woorden van Psalm 95, verse 6 en 7. Kom ons val in eerbetoon voor hom neer. Kom ons buig, kom ons kniel voor die Heere, ons Skepper. Hy is ons God en ons is sy volk, sy kudde, sy skape, deur sy hand verzorg. Geliefdes, ontvang die seën van die Heere. Genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Heere Jezus Christus deur die krachtige werking van die Heilige Geest. Amen. Kom ons sing as loflied hartelijk saam Psalm 75, ons sing verse 1 en 4, daarna belei ons die 12 artikels saam en direct na die 12 artikels, sonder dat ek dit weer aankondig, sing ons skrifbereiming 14, 4, vers 1, 2, 3 en 4. Thank you.
Kom ons bely ons geloof in God drie enig, in die woorde van die 12 artikels, en elkeen spreek in uw hart soos volg saam. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en die leiding van die hel ondergaan het. Wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges. Ek glo aan die vergeving van sondes. Ek glo aan die opstanding van die lichaam en 'n ewige lewe. Kom ons luister nou met dankbare harte naar die wet van die Here. Met dankbare harte, omdat ons Here Jezus die wet in al sy facette vir ons in ons plek volbring het. Maar kom ons onderzoek onszelf ook, terwijl ons hierna luister. Direct naar die wet, sing ons skrifberuiming 9:1, verse 1, 10 en 11. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig, ek is die Heere jou God, wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij, bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Heere jou God, eis onverdeelde trouw aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie.
Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dochter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Kom ons bid saam. Ewige God en Vader in die hemel, ons dank U dat ons in hierdie oggend, hierdie pragtige Sondag, U naam kan aanroep in gebed. En dat ons as die kerk hier saam kan wees om U grootheid en U almag te bely. U wat die Skepper is van alles, U wat net een woord spreek en het gebeur, U wat in U raad alles bepaal, ook elkeen van onze levens. Here, ons aanbid U so, en ons kom voor U as klein mensies, swak en afhankelijk van U, met die belydenis, Here, sonder U kan ons niks doen nie. Ons is totaal van U afhankelijk. En daarom is ons gebed, vat toch ons hand en lei ons elke dag op U weer. Hou ons vast, dat ons nie van U spoor dwaal nie, en die kwaad ons nie verras. Here, ons kom vanochtend saam met dankbaarheid, omdat ons weer na U kostbare evangelie kan luister. En ons dank U dat ons gelowiges is.
Ons gebed is dat ons elke dag mag volhard in die geloof. Dat ons mag vaststaan in een wereld waar daar zoveel zondige dingen rondom ons gebeuren. Ons vraag, Heere, dat ons zal volhard om bij die licht van uw woord te leven. Om gehoorzaam te wees aan uw wil. En dat ons onszelf ook elke dag zal onderzoeken. Of ons niet al koud en lauw geraak het in uw dienst niet. Dat ons elke dag weer naar binnen zal kijken. Of die eerste liefde bij ons nog aanwezig is. Of daar niet al ander liefdes gekomen het, wat ons wegtrekt van die pad wat u wil hê ons moet bewandelen nie. Ons is als gemeente ook op hierdie dag hartseer als ons hoor van geliefdes wat uit ons midden weggeneem is. Heere ons God, ons dank u vir twee broeders wat u vir baie jare in hierdie gemeente gegee het en wat u so skielik, so plotseling van ons weggeneem het. Ons dank u vir hulle gawes en talente wat hulle in diens van die kerk en koninkryk kon stel. En ons dank u dat ons mag weet dat omdat hulle u lief gehad het en uit u genade gelewe het, dat u ook vir hulle plek in uw vaderhuis berei het. Ons gebed is dat u hulle geliefdes sal vertroos en versterk in hierdie moeilike tye. Dat u die eggenote van broeder Hannes sal onderskraag in hierdie moeilike dae. Ook sy moeder, ook hulle kinders, allemaal wat hy aan hulle verbind het. Ons dra die families van ons broeders aan u op en vra Heere, hou toch uw hand van bewaring en troos en liefde en genade in hierdie dae ryklik oor hulle uitgestrek. Ons bid, Heere, dat u ook die bediening van uw woord vanmore sal seën en dat dit ons ook elkeen sal bring tot selfonderzoek. Mag ons uw stem helder en duidelijk deur uw woord hoor en mag ons in ons geloofslewe ook opgebouw en versterk word. Dank u voor die doop van de baba vanmorgen in ons midden. Ons dank u dat ouers hulle kindjie bring na u toe bring om deel te hê aan uw kostbare verbond wat u met ons en ons kinders opgerig het. Seën ook hierdie mooie geleentheid, die doop van hierdie kindjie. Ons dank u saam met ouers vir hierdie kostbare gave wat u aan hulle toevertrou het en mag hulle hierdie kindjie ook opvoed in die vreese van uw naam. Heere, hoor ons gebed, ons bid alles met die belydenis van ons skuld en sondes om Christus ontwil. Amen. Kom ons lees saam uit Godse woord met die oog op die woordbediening. Kom ons lees saam uit Exodus 17, vers 1 tot 16. Nadat die hele volk Israël uit die Sinwoestijn vertrek het, het hulle op bevel van die Here van plek tot plek gegaan, totdat hulle by Refidim kamp opgeslaan het. Maar daar was
geen water vir die volk om te drink nie. Toe die volk met Moses ruzie gemaakt en gesê, gee jy vir ons water om te drink? En Moses antwoord hulle, waarom maak julle ruzie met my? Waarom stel julle die geduld van die Heer op die proef? Maar die volk was dors en hulle het vir Moses verwyd, waarom het jy ons uit Egypte laat optrek om ons en ons kinders en ons vee van dors te laat omkom? Daarna het Moses tot die Heere geroep, wat moet ek met hierdie volk aanvang? Net nou gooi hulle my met klippe dood. Toe sê die Heere vir Moses, loop vir die volk verby en neem van die leiers van Israel saam. Vat ook die kierie waarmee jy op die Nijlse water geslaan het en stap vooruit. Ek sal daar reg voor jou op die rots by Horeb staan. Dan moet jy die in die rots slaan en daar sal water uitloop vir die volk om te drink. Moses het dit toe gedoen voor die oë van die leiers van Israel. Hy het die plek Massa en Meriba genoem, omdat die Israeliete daar met Moses ruzie gemaakt het, en ook omdat hulle die geduld van die Heere op die proef gestel het, toe hulle gesê het, is die Heere by ons of nie? Toe die Amalekiete by Refidim teen Israel kom veg het, het Moses vir Joshua gesê, kies vir ons manskappe en gaan veg môre teen die Amalekiete. Dan sal ek op die top van die heuwel gaan staan met die kierie wat God my gegee het in my hand. Joshua het toe gedoen wat Moses vir hom gesê het en hy het teen die Amalekiete gaan veg. Moses, Aaron en Hur het tot op die top van die heuwel uitgeklim. Solank Moses sy hand opgehou het, was Israel die sterkste. En wanneer sy hand gesak het, die Amalekiete. Maar Moses se arms het begin moeg word. Hulle het toe 'n klip gevat en het agter hom neergesit, sodat hy daarop kon gaan sit. Aaron en Hur het sy arms van weerskant af ondersteun, sodat sy arms regop gebly het tot sononder. Joshua het die Amalekiete heeltemal verslaan. Daarna het die Heere vir Moses gesê, skryf hierdie woorde op in 'n boek as 'n blywende herinnering en lees dit vir Joshua voor. Ek wil die Amalekiete heeltemal van die aarde af verdelg. Moses het 'n altaar gebou en dit genoem, die Heere gee my die oorwinning. Verder het Moses gesê, dit is die gedenkteken vir die oorwinning wat die Heere gee. Die Heere voer oorlog teen Amalek van geslag tot geslag. Ek wil graag die aandag in hierdie gedeelte bepaal by twee versies. Kom ons lees vers 7. Hy het die plek waar die water uit die rots uitgekom het, Massa en Meriba genoem, omdat die Israeliete daar met Moses ruzie gemaakt het, en ook omdat hulle die geduld van die Heere op die proef gestel het, toe hulle gesê het, is die Heere by ons of nie? Hierdie woorde, is die Heere by ons of nie. En dan vers 15, Moses het 'n altaar gebou en dit genoem, die Heere gee my die oorwinning. In die ou vertaling staan, die Heere is my banier. Kom ons sing nou weer saam. Psalm 138, en dit is mooi van toepassing ook op hierdie gedeelte wat ons gelees het, as in my angs en teespoed die krag en moed my wil begewe. Psalm 138, ons sing, ja, net die vierde versie. Thank you.
Ek wil begin met die vraag. Was jy al opstandig in jou lewe? Was jy al in verzet oor dinge wat met jou gebeur? Kom ek vra die vraag meer spesifiek. Was jy al opstandig teen God? Was jy al in verzet teen God oor dinge wat hy oor jou lewe beskik het en wat jy nie kon verstaan nie? Het jy al in jou lewe by die punt gekom dat jy al die skuld vir alles wat verkeerd geloop het op God pak en jouself verontskuldig? Dalk moet ons eerlik wees en erken, ja, dit het al by geleentheid met my gebeur. Toe ek moedeloos was, toe ek teen die grond neergeslaan was, toe alles donker geword het rondom my. Ek is toch een gelovige, ek is toch een kind van die Here, waarom maak hy so met my? Nou kyk ek hier in die oë, geliefdes, en vra die belangrike vraag, is jy een mooi weer Christen? Dien jy die Here met oorgawe net solang dit met jou goed gaan? Of sien jy die hand van die Here in jou lewe raak, ook wanneer daar beproewinge kom? In die geleese gedeelte het ons te doen met Israel, met Godse verbondsvolk, wat bevry is uit Egypte, waar hulle slawediens verrig het. Dit was een wonderlike ingryping van die Here, wat hulle voortbestaan verseker het. Hulle voortbestaan as sy volk, sy verbondsvolk. Na al die swaar kry in Egypte, was Israel steeds Godse verbondsvolk. Hierdie slawetyd in Egypte was voorwaar 'n donker tyd in hulle lewe. En hulle het intens verlang na die dag waarop God hulle uit hierdie toestand van slavernij sou bevry. En wanneer die farao aan hulle toestemming sou gee om uit Egypte uit te trek na die beloofde land Kanaan. Om Godse verbondsvolk te wees en terselfde tyd slavevolk te wees, was vir hulle baie vernederend. Ons ken die geskiedenis. God het hulle bevry uit Egypte. Hy het hulle versigtinge gehoor en uitkomst gebring. En toe God met die 10de plaag die Egiptenare tref en alle eersgeborenes sterf, was die skrif vir die farao aan die muur. En uiteindelik gee hy toestemming dat die volk kon trek. Maar met sy leermag agterna, met hulle rampspoedige einde in die Rooi See. Die Here gryp duidelik in. Hy bewerk verlossing. Hulle is sy volk en hy sal nie toelaat dat hulle in Egypte ten gronde gaan nie. Die geleese gedeelte uit Eksodus 17 bring ons na by die berg Horeb, by die plek wat Moses Massa en Meribah genoem het, wat beteken versoeking en twis. Die volk was nou op hulle tocht deur die woestyn en daar was nie water
om te drink nie. God het sy volk wonderlik verlos. Hy is met hulle op pad na 'n nuwe bestemming. Maar dit was 'n moeilike pad. Hy beproef sy volk. Hulle is dors. Daar's nie water nie. Hulle maak ruzie met Moses. Bittere verwyte word geslinger. Waarom het jy ons uit Egipte laat optrek? Om ons en ons kinders en ons vee van dorst te laat doodgaan. Die vleispotte in Egipte was baie beter. En ons verlang terug daarna. Hulle smeek om terug te keer na die slavernij van Egipte. Dit kan net beter wees. Erger word dit as die volk die Heere verwyd en sê, is die Heere by ons of nie? Waar is die Heere? Ons is toch sy volk. Hulle bedoel, as die Heere by ons was, sou dit nie gebeur het nie. Hulle betwyfel die Heere se teenwoordigheid in hulle lewens. Eindelik sê hulle, die Heere is nie by ons nie. Die Heere het ons verlaat. Hy het ons in ons nood vergeet. Hy het sy rug op ons gedraai. Wat sien ons hier, toe die volk beproef word, toe hulle swaar kry, toe hulle dors raak, toe word die vraag gevra, is die Heere by ons, of nie? Waar is die Heere? Hierop het Moses op bevel van die Heere die rots met sy kierie geslaan, sodat daar water was om te drink. Geliefdes, wat leer ons hieruit? Ons godsdienst is nie 'n voorspoedsgodsdienst nie. En dis belangrik, ons godsdienst omvat ons hele lewe met alles wat in ons lewe gebeur. Ook die terugslag, ook die teleurstellings. Die voorspoed en die teespoed. Ons mag nie in God glo net solank dit met ons goed gaan nie. Voorspoed mag nie 'n voorwaarde vir ons godsdienst wees nie. Ons mag nie dink, omdat ons glo, sal dit elke dag met ons goed gaan nie. Ons moet volhard in die geloof, geliefdes, selfs in die donkerste dae van ons lewens. Ons moenie God miskyk, as hy die rampe en beproewinge en terugsla, besig is om aan ons lewens te kap en te buitel nie. Om te vra, is God by ons of nie, is 'n grove miskenning van God. Dis om 'n streep te trek deur God se alomteenwoordigheid. Dis om God te manipuleer, hy moet precies daar wees waar ek hom wil hê. Dit is om God te beledig. Ja, dit is so. God se volk kry swaar. Maar dis helaas al wat hulle raak sien. Aardse tekorte. Geef vir ons water. Die horisontale lyn.
hulle het vergeet, en hulle sien nie raak, dat God bezig is met sy verlossingsplan, deur hulle van Egypte te verlos en te lei na die land Kanaan toe nie. Die volk het die groter prentjie van Godse verlossingsplan uit die oog verloor. Hulle sien net die hier en die nou raak. Hulle geloof was bezig om te verkrummel. Waar is ons God, wou hulle weet? Hoekom is hy nie hier nie? Hulle sien nie raak dat God bezig is om hulle as sy verbondsvolk te verlos en na Kanaan toe te lei nie. Geef vir ons water, want ons is dors. Maar hulle vergeet, hulle gebed in Egypte was, Heere, verlos ons toch. En dat God hulle gebed verhoor het. Hulle het vergeet van die dood van al die eerstgeborenes en dat hulle levens gespaar is. Hulle het vergeet van alles wat by die Rooi See gebeur het, dat God hulle wonderlik daardoor gelei het. Hulle het God vergeet. Die mens, hulle eie ek, hulle swaar kry, is belangriker. Daarom noem Moses die plek Massa en Meriba, plek van versoeking en twis, een laagtepunt in die leven van Godse volk. Geliefdes, kom ons kyk na een ander reaksie op Godse beproevinge, wat ons in die selle hoofstuk kry. En nou verwijs ek na die verraderlike aanval van Amalek op Israël. Hulle was die eerste vijand waarmee Israël te doen gekry het op pad naar die land Kanaan. Daar was twee redes waarom die Amalekiete vir Israël aangeval het. Israël het deur hulle grondgebied getrek en so lees ons in Genesis 36 vers 12, die Amalekiete was die nakomelinge van Esau. Hulle was dus Esau's kinders. En daarom was hulle hier die Jakob's kinders vijandig gesind. Die ou stryd tussen Jakob en Esau vlam dus hier op. Anders as die volk wat by Massa en Meriba vraagtekens geplaas het agter Godse teenwoordigheid by hulle. Besef Moses, dat hy hier teen Amalek alleen kan oorwin met die hulp van die Here. Hy glo, die Heere is teenwoordig. En hy glo die Heere sal hulle help in hulle uur van nood. Moses gryp vas aan God. Nadat hy die bevel aan Joshua oorgedra het, het hy met sy staf en sy hand op die top van die heuwel gaan staan, van waar hy hierdie hele veldslag kon sien. Solank Israël die sterkste was, het Moses sy arms omhoog gehou. Maar as hy sy arms laat sak het, was Amalek die sterkste. Toe sy arms moeg geword het, so het ons gelees, het hy op 'n klip gaan sit, en Aaron en hur het sy arms ondersteun. Dit was compleet, asof Moses, wat hier as 'n middelaar tussen die volk en die Here gedien het,
met zijn arms of met zijn hand op die troon van die Heere gedrukt het. En weet u, als ons die oude vertaling leest, dan is dit precies wat daar staan. Die 53 vertaling lei, Mozes het gesê, waarlijk die hand op die troon van die Heere. En Mozes het hier een altaar gebouw en het genoem, die Heere is my banier. Die 83 vertaling, die Heere gee my die oorwinning. Hoor u dus hier, geliefdes, Moses se absolute geloofsvertrouwen op God. Die Heere is hier. Hij is mijn banier. Hij geeft mij die oorwinning. In sy uur van nood, hoor ons geen verwijten, geen opstandigheid nie, geen verlangen terug naar die vleespotten van Egypte nie, geen waaroms en hoekoms nie, maar ons hoor, die Heere is mijn banier. Hij grijpt vast aan die Heere. So mooi, niet waar nie. Ons het hier met twee uiterstes te doen. Aan de ene kant, moet nie God miskyk in jou leven. Soos wat die volk bij Massa en Meriba gedoen het nie. Moet nie mooi wees christene wees nie. Moet nie God verwijt in beproevingsvolle tye nie. Moet nie jou blind staar ten jou eie omstandighede nie. Aan die andere kant, kyk verder. Vertrouw op God. Glo in hom met jou hele wezen. Sien Godse wonderlijke verlossingsplan met jou in jou leven raak. Sien die totale prentjie van God met jou raak. Grijp vast aan hom, soos wat Mozes teen Amalek gedoen het. Want ons allemaal is elke oomblik ten diepste van hom afhankelijk. Geliefdes, ons middelaar is niet Mozes nie. Ons middelaar is Jezus Christus, wie zijn hand elke dag op die troon van God is, omdat hij bij die Vader in die hemel is, maar wie zijn hand ook elke dag op zijn kinders is. En hier op aarde is hij elke dag bij ons om ons te verzorgen. Hij bidt elke dag voor ons. En hij houdt ons vast. Deur sy Heilige Geest, wat elke oomblik bij ons is. Hij houdt niet op om als middelaar met ons bezig te wees nie. So bid hij elke dag voor elkeen van zijn kinders. En is hij met ons op pad naar die Vaderhuis? Maar op hierdie pad naar die Vaderhuis vraag hij ook van ons offers. Een ziekte, dood van geliefdes, droogtes of wat er beproeving ook al, is hij bij ons. En dit brengt zoveel kalmte en rustigheid in ons als gelovige levens. Wat een banier is hij niet. Een banier is soos een vaandel, wat ons met trots draagt en waaronder ons loop.
en waarop geschreven staan: die Heere gee die oorwinning. Die Heere is mijn banier. En hiermee belei ik mij geloof in God, belei ik mij afhankelijkheid van God. Hij is die beskikker van mijn leven, van begin tot einde. Wat een middelaar is Jezus niet. Moet nooit, geliefdes, verwijtend vraag, is die Heere bij ons of niet? Omdat ons ongelukkig is met dingen om ons, en heel dag daarover loop en klaar nie, terwijl ons vergeet, daar is baie belangriker dingen in die leven als dit. Nee, kijk op naar boe, en belei die naam van die Heere, zelfs in die moeilijkste tye van jouw leven. Die Heere is my banier. En moet nooit vergeet nie, hy het jou skoon gewas van al jou sondes. Hy het vir jou aan die kruishout gesterf. Jy is een verloste deur die bloed van Jezus Christus. In hom is ek meer as een oorwinnaar. En vanochtend, als die doop bedien gaan word, word dit alles so mooi uitgespel. Hier die klein dochterkie, wat gedoop gaan word, is Godse verbondskind. Jezus' bloed is ook voor haar vergiet. En so is sy, reeds so klein soos sy is, aan God verbind. Is sy een verbondskind van God. En so sien ons by die doop God se groot verlossingsplan raak, ook in die lewe van hierdie klein kindjie. Geliefdes, mag die lewe vir ons allemaal een groot danklied wees, omdat God ons verlos het, omdat God ons uitverkies het as sy kind. Dank die Heere elke dag, omdat jy sy onvervreemde eiendom is, omdat hy jou banier is. Onthou, God is met jou op pad naar die Vaderhuis. Hij is met ons allemaal op pad naar die bruiloftsmaal van die Lam, naar die eeuwige leven, waar ons voor altijd tot in eeuwigheid bij hom zal wees. Amen. Misschien nou geleentheid voor die opname van die liefdegawes. Ons sluit af met die sing van Psalm 128, verse 1 en 3.
Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u allemaal wees.